Wimpie Boshoff. Kom ons begin by watter tak is jy? Ek is die oorbestuurder op ATKV Eiland Spa daar bo in Limpopo. Ek het terug afgekom hier na die Kaap toe. Ja. Dis die eerste keer wat ons al die oorbestuurders by Kultuurkuier het, né? Het ek dit reg? Ja, by 'n kultuurkuier, ja. Dit is ook my eerste kultuurkuier wat ek bywoon. Ja, so ek is bevoorreg en ek geniet dit baie. So, baie lekker. Ja. Inspirerend. Ja, jette, die emosies en die goed wat ter tafel gelê was vir vandag was baie relevant tot die 100 jaar wat hulle nou amptelik Afrikaans vier was, soos ons dit vandag verstaan, is Afrikaans baie ouer as 100 jaar. Ja, nee, definitief. En dit is ook so mooi by die emosies hoe die mense uit die hart gepraat het en ons kon sien daar's regtig mense wat omgee en wat hulle sê wil sê en dis altyd vir my inspirerend om dit te sien. Ja, dit was baie lekker geweest vir my, want dit soos wat jy sê, die omgee wat die mense vandag gewys het deur die manier en dat Afrikaans 'n brugboutaal is, was vir my nogal iets wat lekker en na in die hart was vandag. Definitief. By Eiland Spa, dis nie regtig 'n eiland nie, nee. Nee, Eiland Spa. Ons brug te bou daar nie. Nee, daar's klaar brug gebou, baie hoor, ek moet vir jou sê. Ja, nee. Baie. En vanaand, so dis nou die eerste keer by 'n gala aand ook by 'n kultuurkuier dan. Ja. Dink jy, het jy gehoor dalk 'n voeltjie wat fluit oor watter vermaak ons kan verwag, wie gaan op die verhoog wees of wie sou jy graag wou sien? Dit gaan 'n verrassing vir my wees vanaand, hoor 'n grote. So, nee, ons sien uit daarna en ons sien uit om saam met al die Afrikaans sprekers reg oor die land en reg oor die kultuurpleine te kuier en Afrikaans te geniet. Fantasties. Lekker aand. Baie dankie Dion. Lekker aand vir jou ook hoor. Tot ziens.